Goeienaand julle, dankie dat julle vanavond weer bij ons kuier. Ons praat vanavond oor een baie belangrike onderwerp. Verlede dinsdag aand het ons een bietjie gepraat oor die trauma van COVID en die effek wat het op ons het. Vanavond wil ons net so bietjie inzoom, infokus en so bietjie praat oor ons kinders. Ons skoolgaande kinders en ons wat ouers is, wat eintlik gekonfronteer is. Skielik moes ons van die huis af werk en ons moes onderwijsers wees. En ons moes ons skoolkinders se vriende wees, en ons moes skielik sommer hulle sportvriende wees, en alles. Wat het die effek het op ons, en wat kan ons nou doen? Ek wil graag sommer net vir julle 'n paar opskrifte wys, van dinge wat geskrywe word. Hierso sien julle een ding wat sê, teenagers need extra emotional support during COVID. Waar is die wetenskaplikes eintlik nou begin dink oor wat is die nagevolge? COVID-19 will have profound psychological and social effects for months and years to come. Mental health outcomes related to social isolation, fear and uncertainty can result in depression, anxiety, substance use and suicidal behaviors. Hier is een ding wat die CDC opgestel is, COVID-19 parental resource kit. The social, emotional and mental well-being, en dan sê die verskillende ouderdomsgroepe. Artikel trauma in children during the COVID-19 pandemic. Hier sê dan vir die National Child Traumatic Stress Network, wat gaan oor hoe help moet ons gesinne help, en dan gaan dit vooral oor die coping with the stress of infectious disease. Aangrypend dat oor see in Amerika word baie oor geskryf, Afrika kry eintlik relatief min daaroor. Dis my wonderlik dat ons vanaand so 'n bietjie met Vanessa Kraus kan gesels. Vanessa en ons is goeie vriende. Vanessa self het COVID gehad in hierdie tyd. Sy is 'n ma van 'n tiener. Sy is 'n berader en sy spandeer baie tyd met kinders en ouers. Vanessa, dankie dat jy vanavond saam met ons kuier. Ek dink jy is die ideale persoon om so 'n bietjie saam met ons oor hierdie situasie te dink. Jy het 'n graad 11 kind wat ook hier is en die deur moet gaan. Hoe gaan dit by julle, Vanessa? Is julle nog allemaal okay? Ja, Wilhelm, ek dink elke dag het maar sy uitdagings en ek dink vanavond se onderwerp is ook 'n uitdagende onderwerp vir verskillende gesinne. Ja. Almal bevind hulle self in 'n ander tipe bootjie en daarom is dit nie 'n stap 1 tot 10 oplossing vir almal nie. Ja. Maar ja. Ek dink as ons net bewus raak van sekere goed in ons eie gesinne, dan hanteer mens dit beter. My gesin se ervaring van COVID was nogal geweest dat dit skielik gekom, nee, en skielik het my huis werkplek geword en skool geword en ons het eintlik net probeer survive en ons het eintlik nie noodwendig vreeslik gefokus op die emosionele, die sosiale effek wat het op ons gehad het nie. Wat is jou ervaring? Wat sien jy? Wat is die effek wat eintlik hierdie reis en hierdie pandemie op ons kinders veral gehad het? Wel, Willem, ek wil begin deur te verwys na Maslow se hiërargie. En alhoewel ons dit deesdae meer sien dat dit nie in die hiërargiese volgorde is nie, maar dat dit meer op 'n lyn getrek kan word, dink ek is al daai vlakke aangetast op hierdie stadium. So as ons heel eerstens kyk na die eerste ene van fisiologiese behoeftes, as ons kyk na die nou sekere mense wat hulle werke verloor het, verlies aan inkomste, selfs kinders wat sy ouers hulle huise verloor het in hierdie tyd en nou by familielede moet gaan bly. So daai fisiologiese behoeftes het ewe skielik baie sterker na vore gekom as voorheen. Kinders wat kospakkies van die skole ontvang in hierdie tyd en waar dit nie beskikbaar was vir hulle nie. So ek dink daai fisiologiese behoeftes het regtig waar is bietjie geskit op hierdie stadium. Tweedens as ek skus ek vir my rede, maar as ek nou die fisiologiese behoeftes dan
in een mate is dit ook die kern van die ziekte aanvankelijk was, die fysiologische, nou, jy gaan siek word. Jy moet nie nou weer siek mense kry nie, jy moet pas op vir jou symptome. So in een mate het ons baie sterk eigenlijk ook op die effect op jou fysische gefokus aan die begin. Ja, en eigenlijk in een mate het sommige gesinne te veel daarop gefokus, dat het eigenlijk half in een vrees ontaard het. Ja. In plaas van om net daarop te fokus dat daar is riglyne wat ons in plek kan sit om ons te beskerm, maar dit is nie 100% beskerming nie. En dat daai vrees het meer bygedra tot trauma op die ouderdom. So ek denk dan tweedens waarna ons kan kyk is daai veiligheidsbehoeftes. Ewe skielik is ma of pa sonder inkomste, ons weet nie wat die toekoms vir ons inhou nie, ons ouerlede, soos ons matriekleder, sê byvoorbeeld gevoel goed maar wat nou in die jaar, wat leef my voor, daar is onsekerhede waarmee ek nie weet hoe om daarmee te deel nie, so wat gaan ek daarmee doen, wat gaan ek na skool doen, gaan die universiteit begin volgende jaar, ons universiteitsstudente, wat gebeur met ons jaar, gaan ek een jaar met oor doen. So al die sekuriteit is weggevat van ons af, as ook die sekuriteit in ons land. So ek denk die hele COVID-epidemie het ouers baie laat gesels oor wat is die veiligheidssituasie in ons land, en ons kinders hoor dit heel tyd. Ons kleinkindertjies hoor dit, en hulle kan nie sin maak daaruit vanuit die politieke verwysingsraamwerk nie. Vir hulle is dit, ek is onveilig in my land en in my huis, en dat dit vir hulle baie trauma veroorsaak het. So, ek denk mens moet versigtig wees wat mens sê, en hoe mens iets oordra in ons huishoudings, terwyl mens sommer net gemaklik daaruit praat. Ja. Denk die derde ene waarna ons daar kan kyk is daai persoonlike waardering, en dit het ons vooral gesien by ons ouer leerders, waar ons begin by persoonlike waardering, maar ook daai self-aktualisering waarby ons wou uitkom. Ons leiers byvoorbeeld het gevoel dat hulle 'n jaar gehad het waar hulle nie kon wys waartoe hulle in staat is nie. Ons sportkapteine het nie een kans gehad om hulle spanne te lei nie. Daai type verliese wat uitgekom het. So, saam met die isolasie van mense, hulle het 'n verlies aan spesiale verhoudings gehad tussen hulle vriende. Ons wat nou hoërskoolkinders het, as ons hulle in die oggende by die skool aflaai, wat doen hulle? Hulle begin vir almal drukkies gee. En dit is weg. Ek het net sosiale media gehad vir 'n baie lang ruk om met my vriende in kontak mee te hê. Dit is 'n aangrypende woord wat jy eintlik nou gebruik, die persoonlike waardering, nou, want ek dink veral tieners, maar laerskoolkinders ook, 'n groot mate van hulle persoonlike waardering kom uit hulle portiergroep uit, en in 'n mate was hulle nou geïsoleer van uit hulle portiergroep. Ek kyk nou na my kinders, ek het twee hoërskoolkinders, en hulle kom verskillende tye uit, nou, die een kom 11 uur uit, die een kom 2 uur uit, en iemand 11 uur uitkom, sê elke dag vir my, kom haal my eerst 2 uur, want ek wil eerder 3 ure sal met my vriende gesels, as om vroeër huis toe te kom, want ek het amper daai persoonlike waardering nodig, so ek dink dit was 'n groot trauma, en ek dink die ander kant, denk ek, ons as ouers was ook nie baie goed om vir ons kinders waardering te gee in hierdie tyd nie, ne. Ons het self so gestres oor ons eie werke en alles, dat ons eindelijk ons kinders gebombardeer met, ons is nou die onderwyser wat jou gaan skool gee, en die waardering het op 'n mate, ek is eindelijk nou persoonlik hier so, voor die 4 oe om te sê, maar wat er maat het ek vir my kinders gesorg dat hulle in hierdie tyd persoonlike waardering kry? Willem, ek is ook skuldig daarin. As ek nou terugkyk, daai heel eerste ruk, wou ons net alles in plakkie vir ons kinders, hou net aan met skool, bly op water met jou werk, en dat
dit eintlik soveel druk op hulle gesit het, in plaas van dat ons vir hulle daai spasie gegee het van persoonlike waardering. En is so belangrik wat jy noem, dat hulle daai persoonlike waardering kry by hulle kultuurgroep. Hulle is nog besig om in hulle identiteit te vorm. En een groot gedeelte van hulle identiteit in hulle tienerjare is, hoe sien my vriende my? En daardoor bou hulle een gedeelte van hulle identiteit op daai stadium. So, daai was eweskielik weggewees, weggevat van hulle. Dit waarvoor ek hard gewerk het, dit wat ek gedink het belangrik is, om een leier te wees en om eerste span sportkaptein te wees, eweskielik net weg van my af. En waarmee vervang ek dit nou? Hulle het daai denkvermoë noodwendig om dit te kan hanteer op hulle eie. Ja, wow. So. En selfs in die self-actualisering ook in 'n mate, nou, dat ons het eintlik ons kinderse wêreld so ingeperk, dat jy mag nie die huis uit gaan nie, jy mag nie jou vriende toe gaan nie, en al wat jy moet doen is, jy moet die skoolwerk doen. Jy moet 100% doen wat die skool vir jou sê. Waar is die ruimte om jouself te wees? Waar is die ruimte om jouself te ontwikkel? Waar is die ruimte om jou identiteit te vorm? Jy word eintlik gaan sit voor die rekenaar en doen jou Zoom gesprek en het jy dit gedoen? Ja, ons het eintlik al glad nie vir hulle geleentheid gegee of bitter min geleenthede gegee om self te groei in die tydperk. As ons kyk na ons ouerlede, soos die matrieks byvoorbeeld, en selfs die graad 7's, dit is jou laaste jaar van school. Wat wil ek bewys daar vir myself? Waarvoor het ek hard gewerk? En nou is dit nie meer daar nie. Ons het ook baie gesien, baie van die leders het gesukkel met, is dit nog die moeite waard om hard te werk vir iets? Want wat beteken dit vir my hierna? Het ek geleenthede hierna? Ouers is baie keer so negatief oor die land, wat maak het saak? Of ek nou gaan hard leer of nie leer nie, want daar word vir my gesê dat ek dalk nie werk gaan nie. En al daai goed het ingespeel op al 5 vlakke, wil ek sê, van Maslow. En dat daai fondasie van hulle is heeltemal geruk op hierdie stadium. En dis baie waar wat jy net nou gesê het. Ouers se fondasie is ook geruk. Ons het ook maar net probeer oorleef in hierdie stadium en probeer om die beste te doen wat ons kon doen. En nou dat ons terugkyk, dink ons dalk ja. Ek moes dit so aan of ek kon iets anders gedoen het. Maar daai stadium het die beste gedoen. Nou, iets wat my getref het van verlede week se gesprek was eintlik dat wanneer jy verlies ervaar of die moontlikheid van verlies, jy dink verlies in, dan skop jou trauma netwerk in wat eintlik 'n klomp kortisol en adrenalien afskei, wat eintlik maak dat jy aggressief is en bombasties is en kort van draad is, en dit is eintlik 'n veiligheidsmeganisme. En ek dink, baie van ons as ouers was eintlik so in ons huise, want ons het nergens anders gewees om te ontsnap. Nee, ons was eintlik self kort van draad en agressief. Ek hoor gister, en op gestrand praat ek en Michelle so bietjie hieroor, en toe vertel sy van 'n vriendin wat sê, sy dink sy COVID baie goed hanteer, sy kan nie verstaan hoekom sy haar kinders vir haar, hulle wil niks met haar te doen nie, want sy is kwaai nie. En dis nou typies hierdie ding, nou ons dink ons is ok, maar omdat ons stres beleef, is ons kort van draad en skep ons negatiewe omgewing eintlik in ons huise, wat ons eintlik nou sien as ons werkplek en ons kinders se skool. Ja, en ek dink tot baie, alhoewel party gesinne sal sê, dit was vir hulle tyd waar hulle regtig nader aan mekaar gekom het, dink ek is daar gesinne waar dit presies die teenoorgestelde was in hierdie tyd. En waar dit baie meer stresvol as gewoonlik was, omdat hulle 24 uur van die dag in mekaar se spasie moes leef. Wat ek ervaar het met die laerskool kinders se ouers, is dat dit vir hulle veral baie stresvol was om
heeltyd met die kleintjies te moet sit met hulle huiswerk, omdat hulle nog nie op hulle eie kan aangaan nie. Maar intussen moet ek ma wees, ek moet vrou wees, ek moet die huis skoon maak, ek moet my eie werk aan die gang hou en ek het 3 laerskoolkinders op verskillende grade wat ek nou nog moet help met die skoolwerk ook. En ongelukkig, dit wat in die slag geblei het, is die ma wees en die vrou wees. Ja. Die pa wees en die man wees, het in die slag geblei. Ja. En daarom is het huis eintlik nie meer huis nie. Nee. So verhoudings het skade gelei, want ons kom nie altyd agter hoe ons optree nie. My eie kind het ook vir my gesê, ek is kwaai in die tyd. Ek mag nie praat oor my huis nie. Eerlik wees. Laat ek maar net sê, ek weier om die vraag te antwoord, want dit kan myself in die moeilikheid bring. Ek wil so bietjie meer hoor oor die type trauma wat die kinders beleef het, want wat ek nie hoor is, daar was eintlik 'n enorme sosiale verhoudingstrauma gewees. Verhouding met vriende, maar in 'n mate ook verhouding met ouers, wat skielik anders gewerk het. Nou, skielik was my pa my meneer en my ma was my juffrou. Dit was nie meer, hulle is my pa en ma nie. En dit het eintlik in 'n mate tot half emosionele trauma gelei, 'n onsekerheid, 'n bietjie van dit na binne keer, want ek het eintlik nêrens meer wat ek kan ontsnap nie. Ek het niemand met wie ek kan praat nie. So ek internaliseer op 'n mate al die spanning, al die negatiewe wat ek op my foon hoor, wat ek by die huis hoor, wat ek in die nuus hoor, wat ek is ek reg as ek dit so sê? Dit is baie baie waar, Willem, en ek dink daai idee wat jy sê van alles is geïnternaliseer, want trauma, soos wat jy gesê het, is dat daar 'n moontlikheid is van verlies. En baie keer dink ons daai verlies is net menslike verlies. Iemand wat kan doodgaan as gevolg van COVID. Maar daar is soveel meer verliese wat plaasgevind het. As ons kyk na ons hoërskoolkinders byvoorbeeld, matrieks wat hulle matriek afskeid gemis het, sosiale geleenthede, spesiale verjaarsdae, 18de en 21ste verjaarsdae, dis alles verliese. En in die groter prentjie klink dit dalk na klein verliese, maar vir daai ouderdom kind op daardie stadium is dit 'n verlies in sy lewe. En eintlik met enige verlies moet ons deur 'n rouproses gaan. En in sekere huishoudings word kinders nie toegelaat om daai emosies te lig nie. Dit is al van bou 'n bruggie en kom daaroor. En dit is hoekom ek sê, omdat jy genoem het van ons internaliseer dit, dat dit ophoop en dan is daar 'n uitbarsting. So nou het my tiener 'n aggressiewe uitbarsting byvoorbeeld, of hulle onttrek heeltemal uit die familielewe uit en selfs uit hulle sosiale groep uit. Dit het ons baie gesien. Ek dink heel aan die begin wat jy genoem het met een van die artikels, dat selfmoordneigings het so die hoogte ingeskep gedurende hierdie tyd. Kinders en studente wat wat sê Afrikaans vir selfharm, wat dan hulle self gedoen het in hierdie tyd. Depressie wat die hoogte ingeskiet het. En alhoewel dit dalk nie langtermyn depressie is nie, op hierdie stadium is dit wat hulle ervaar en hulle weet nie hoe om daar uit te kom. Ons laerskoolkinders weet ervaar vrese, nagmerries, gedagtes wat deur hulle kop gaan, want hulle sien goed op nuus. Hulle sien oorvol hospitale, hulle sien plekke waar lyke opgestapel lê en daai beelde bly in hulle gedagtes rondmaal. En hulle weet nie hoe om daai emosies te verwoord nie. Hulle het nog nie die taal daarvoor nie. So ek wil 'n bietjie daarop inkom. Ek dink ek het nou net met iemand gepraat wat 'n kind voorskoolse kind het wat nagmerries kry van 'n renoster met gloeiende oë wat in sy kamer is.
En dit soos jy sê, want hy het eintlik altyd gehoor, ons mag nie by ouma gaan kuier nie, want net nou maak ons haar siek. Ons mag nie by die maatjies gaan kuier nie, want net nou word ons siek. Daar's amper hierdie heeltyd 'n onsekerheid en ons word gedreig met die worst case scenario. ek dink nou aan van my eie kinders wat nou nie in matriek is nie, nou nie in graad 7 is nie. Ek dink van die matrieks en die graad 7 is 'n baie traumatiese jaar want dit is baie gedefinieer. Daar gaan nie rugby wees nie, daar gaan nie atletiek wees nie, daar gaan nie matriek afskeid wees nie. Vir die ander is dit baie ongedefinieerd. Nee. Ons weet nie of dit volgende jaar nog gaan aangaan nie. Ons weet nie of dit nog vir 2 jaar gaan aangaan nie. Ons weet nie of dit nog vir 3 jaar gaan aangaan nie. Is dit, weet, moet ek eintlik nou, ek is nou in graad 9, moet ek eintlik nou my hoërskoolloopbaan afskryf, want vir die volgende 4 jaar gaan dit op hierdie manier aangaan. So daar's hierdie intense verliese wat 'n klomp beleef, maar daar's ook hierdie moontlikheid van verlies wat in hulle koppe draai. En in 'n groot mate help ons as ouers nie om sekerheid te bring nie. Ja, jy het nou genoem spesifiek buitemeerse aktiwiteite soos atletiek en rugby. Dit is hulle passie, dit is waarvoor hulle lief is. Hulle is nie noodwendig lief daarvoor om skool toe te gaan nie. Hulle hou van die sosiale interaksie, hulle hou van die sport waaraan hulle deelneem. En nou is dit weggevat van hulle. Dit is 'n verlies in hulle lewe, waar hulle self nie meer kan uitleef nie. Een meisiekie het vir my gesê gedurende 'n beradingsgesprek, hulle kan nou nie meer dans nie. En dans is haar manier om emosie te wys en uit te leef. Ja. En dit is weg. Ja. Ons as ouers weet of dit volgende jaar gaan terugkom nie. Ja. En nou sê ons, maar eintlik moet julle bly wees dat daar nie buitemuurs nou is nie, want dit was 'n moeilike akademiese jaar, so jy het meer tyd vir akademie. En al wat hulle hoor is akademie die hele tyd. In plaas van om ag te neem dat hulle hierdie ander behoeftes op grond van hulle ouderdom, op grond van hulle vlak van ontwikkeling waarop hulle is op hierdie stadium, daardie goed speel alles 'n rol. Ek dink, soos ons nou praat, nou dink ek aan my eie reis en ek dink aan die goed wat ek dalk verkeerd gedoen het, wat nogal heel wat is. Want ek per self probeer, ons eintlik net op onsself gefokus. Hoe hou ek my lewe aan die gang? En dit was eintlik al oorweldigend geweest. En hoe ou, ja, toch ook nie te hard op jouself moet wees nie. Nou, ons moet ook allemaal ons beste probeer. En daar is ook goed wat ons reg gekry het. Nee. Daar is ook dinge wat ons dalk nie doelbewus gedoen het nie, maar wat toch ook ons kinders gehelp het. Nee, in 'n mate dink ek dat hier ook 'n goeie ervaring vir ons kinders was oor hoe hanteer mens krisisse en wat gebeur en hoe kan iets in hierdie oomblik, iets wat jy glad nie voorspel nie, kan jou hele lewe omgooi. So daar's ook goeie ervarings wat 'n mens ook so 'n bietjie kan deurpraat en mee gesprek voer. Wat is die goed wat ons as ouers op hierdie stadium kan doen? Nee. Dit voel vir my of ons 'n bietjie die haalstorm het ons getref en ons het gestorm en gaan skuil en ons koppe toegehou. En daar's nog steeds 'n haalstorm daar buite, maar nou moet ons begin ons koppe optel en sê, maar wag so 'n bietjie. Iewers moet ons nou begin goeders doen om die langtermynskade van hierdie storm te beperk. Nee, ek dink dit moet aan het daar eksamen wat voor lê, daar's 'n vakansie wat voor lê. Wat kan ons as ouers doen amper om ons kinders te help met hierdie fisiologiese behoeftes? Met veiligheid, sekerheid. Ek het gehou van wat Kobus verlede week gesê het, van ons het vir mense kalmte, hoop en sekerheid bring. Ja. Persoonlike waardering. Nou, ek hou baie van hierdie benadering, om eintlik te sê, maar weet jy, dat ons kinders het hierdie behoeftes,
wat kan ik als ouder doen van een laerskoolkind om fysiologische zekerheid, veiligheid, persoonlijke waardering te brengen? Wat kan ik als een ouder doen om voor mijn hoërskoolkind, voor mijn matriek? Nou, in plaats van om te sê, luister, voor die volgende 6 weken is het net academie en je werk jezelf dood. En voor mijn graad 11 te sê, luister, je graad 11 punten bepaal of je universiteit toe gaan. So nou werk je 24 uur van die dag. Ek sien, wil nie net jou kamer uitsien nie. Ja. Wat kan ons rarig as ouders in hierdie stadium doen om die negatieve ruimte, die negatieve woorde omskep in een groeiruimte? Ek dink wel, Helm, dit is so belangrijk dat jy die woord ruimte gebruik daar. Ek het 'n goeie vriendin wat dit een dag beskryf het as ons sien die wêreld as baie swart en wit en dat dit al die enigste dele is waaruit ons funksioneer baie keer, maar tussenin is daar 'n grys spasie. En sy dit in Engels verduidelik as nou die black and the white and the grey space. En toe sê sy, maar tussenin is dit grey space. Oh wow, dis dan is dit laat ons net vir mekaar ruimte gee om te kan ervaar dit wat ons ervaar en om met sagter oë na mekaar en na onsself te kan kyk in hierdie tyd. Almal ervaar nie goed dieselfde nie. Partij is op die wit spectrum, partij is op die zwart spectrum. En dan krijgen ons ouders en kinders wat in die grijs spectrum is. En dat ons regtig plek maak daarvoor. Wat betreft ons laerskoolkinders, zou ik zeggen dat ons moet luister na wat hulle bekommernisse is. Gaan sit by hulle, vraag vir hulle wat het hulle gehoor. Moet nie net aannames maak en begin verduidelik dit en dit en dit is wat gebeur nie. Hoor wat het hulle gehoor en daar volgens antwoord ons hulle. Ons gees kort antwoorde, maar vertel die waarheid so naas moontlik. Gebruik die regte taal. Ouma is oorlede of dood. Ouma is nie weg nie. So wat is die taal wat ons gebruik? Daai sekerheid wat ons vir hulle kan gee, verduidelik wat doen ons op hierdie stadium om seker te maak dat ons veilig is. Ons was ons hande, ons saniteer wanneer moontlik, ons dra ons maskers soos wat ons moet en dat dit is wat ons kan doen. Geef hulle daai versekering. Dit is nie 100% versekering nie, maar dat ons die beste doen wat ons kan. Ek het so 15 jaar terug, ek dink ek het al veel daarvan vertel, 'n boek gelees oor gesinsverhoudinge en die oud gewys op navorsing wat deur, ek weet nie wie gedoen is nie, waarskynlik sielkundig is, wat gesê het dat 'n mens 10 positiewe insette in jou lewe nodig om 1 negatiewe inset te kan hanteer. Jy het 10 sekerheid woorde nodig om een onsekerheid te kan hanteer. So een van die goed wat ek in ons huis gesê het in hierdie COVID tyd, is jy moet 10 goeie goed sê voor jy 1 negatieve ding mag sê. Jy moet 10 goed sê waarvan jy seker is wat goed is, voor jy 1 ding mag sê wat jou onseker maak. En wat ek by jou hoor is amper iets daarvan. Ne? So praat die waarheid, maar praat die waarheid wat sekerheid bring. So moenie net sê, ons mag jy by ouma gaan kuier nie, want net gaan sy dood nie. Nou, sê, onthou, papa en mama sal altyd vir jou lief wees, en ek gaan altyd by jou wees, en weet jy wat, ouma sal altyd vir jou lief wees, al gaan kuier ons nie daar nie. So probeer om 10 positieve goed te sê, wat sekerheid bring, en dan te sê, maar weet jy wat, hoekom ons die by ouma mag kuier nie, is omdat ek en jy gaan dalk nie siek word nie, maar ouma gaan dalk kan siek word. En ons wil graag oor 'n ruk weer by ouma kan gaan kuier, ons gaan nie nou nie. Nou, amper sekerheid en hoop bring, eerder is net 'n onsekerheid. Hoor ek jou reg? Ja, daar is 2 punte wat ek sal wil aanraak op grond van jou opmerking nou. Die eerste ene vir my is dat met kinders en met tieners praat ons van die 3 S'e. En
jammer vir die Engels weer eens. It's to be seen, it's to be safe, and it's to be soothed. So heel eerste, ek erken jou emosie, wat jy ervaar. Ek sien, jy het 'n moeilike dag vandag. Wil jy met my gesels daaroor? Onthou, ek is altyd daar vir jou, dat jy met my kan kom praat. Ek skep vir jou daai veilige ruimte, wat jy kan kom praat. So ek het dit raak gesien, ek het 'n veilige spasie geskep, en dan to be soothed, is dat ons daai gesprek hê waar ons reflekteer oor dit wat my bekommernis is. So ons bly nie net by die bekommernis nie. Is hierdie bekommernis 'n realistiese bekommernis? Is dit my gedagtes wat besig is om vir my leuns te vertel en op hol te gaan? Ja. So dit is my eerste punt daarvan. Ja, ek gaan net daarop inkom, want skuis dat ek jou heeltyd in rede val, maar jy stimuleer my denke vreeslik. Daar's 'n boek deur Daniel Coyle geskrywe oor wat maak gesonde spanne, en hy sê gesonde span het safety, vulnerability en purpose. Ja. En dit pas amper hierby in, om as my voorskoolse kind sê, kom mag ek jy by ouma gaan kuier nie, om te sê ek hoor jou en dis goed om so onseker te wees, nou, om openheid oor vulnerability te hê. Om dan 'n security te, maar dan ook 'n purpose, om te sê, maar goed, weet jy, ons kan nou nie by ouma gaan kuier nie, maar, kom ons maak vir haar 'n geskenkie wat ons vir haar pos, of kom ons praat met haar oor Zoom, nou nie net dit al in die lucht te los, en ek het skielik nie meer purpose in my leven, en ek het skielik niks om, en dis amper jou soos, is om te sê, ek herken jou onsekerheid, ek herken jou vrese, en jy is veilig om dit hier te deel, en ek gaan dit nie noodwendig kan wegvat nie, maar kom ons doen iets positiefs om in 'n positiewe ruimte te kom hieroor. Nou, kom ons dan lees hieroor op, of kom ons maak 'n prentjie hieroor, of kom ons doen iets, maar ek los jou nie net in daai onseker ruimte nie. Hoor ek reg? Dit is 100% korrek, Willem. Ons moet vir hulle daai veiligheid kan gee en sê, jy mag sê wat jou bekommer. Dit wil my half bring by jou tweede punt wat jy net nou aangeraak het van in julle gesin, vir elke negatiewe ding moes daar eers 10 positiewe goed gewees het. En ek is ook 'n groot voorstander van negatiewe gedagtes moet met positiewe gedagtes vervang word, maar ons kry uiterstes wat 'n toksiese negativiteit kan wees en wat ons heeltyd net op die slegte fokus, en dit is wat vrees aanwakker by kinders en onsekerheid gee. Maar dan kry ons ook 'n toksiese positiwiteit waar alles moet reg wees. Ons mag nie bekommerd wees nie. As jy bekommerd is en klaar oor iets, dan is jy nie 'n goeie Christen nie, want ons moet dankbaar wees oor alles. Ons, jy mag nie jou swakheid wys nie, want ons moet sterk wees te alle tye. En ouers het baie keer in hierdie gedeelte wou hulle so sterk wees vir hulle families, dat hulle nie hulle eie vulnerability kon wys nie, of wou wys nie. En ons sit met baie volwassenes wat nou kom en sê, goed, maar nou kan ek dit nie meer alles hanteer nie, en my kinders mag nie weet dat ek sukkel nie, in plaas van om te erken dat dit vir my as ouer ook moeilik is met sekere tye, maar dat ek werk deur daai emosie. Dit gaan ook oor wat is jou definisie van positief nou? Ja. Ek probeer in ons huis sê, is dis my positief om te sê, ek is bang. Dis nie een negatief, dis een positieve standpunt, is, ek is bang, ek is onseker, ek sien jy is ook bang, ek sien jy is ook onseker, ek wil graag na jou luister. Ja. Nee, dit is 5 positieve stellings. En ek dink jy is 100% reg, ek dink ons het vulnerability as een negatieve standpunt gedefinieer. Ek mag nie sê, weet jy wat, ek is vandag 'n slegte dag by die werk gehad, maar ek is so blou by die huis te wees, want hier kan ek sê wat ek wil sê. Ek is by die huis, en nou moet ek nie wys nie, en nou skuif my werk huis toe,
En nou sien my kinders en my vrou my vir die eerste keer omgekrap en ontsteld en kwaad. En dan is het een skok op die systeem, want hulle het nie die fundament van een positieve omgang met onzekerhede en emoties nie. Ja, en eigenlijk is het voor ons een geleentheid om ons kinders te leer hoe om emoties te hanteer. Om rolmodelle te wees. Om rolmodelle te wees daarvoor. En om te kan sê, goed, as ek sit met die emosie, kom ons nooi hierdie emosie in vir 'n koppie koffie gaga. Ons gaan gaga met die emosie sit en praat. Hoe kom het die emosie by ons kom kuier? Wat probeer die emosie vir ons sê? Wat leer ons by hom? Is hy besig om leens te vertel of is daar waarhede daarin? So ons moet hulle leer om te reflekteer op daardie emosie. En dan, as ons nou klaar ons koffiedייט gehad het met die emosie, dan sê ons vir hom, dankie, daar gaan jy, daar is die deur. So daai emosie word nie ons identiteit nie. Ons word nie vasgevang in daai emosie nie. Maar ons het vir hulle gewys dat emosies is welkom, ons leer iets daaruit, en ek kan oor dit kom weer. Want ons gaan saam planne maak, ons gaan saam strategie in plek sit, om dit te kan hanteer, en om binne redelike en realistiese raamwerk daarna te kyk. Van die wonderlike gesprekke wat ek in hierdie tyd met my kinders gehad het, was eintlik wanneer ek by hulle hulp gesoek het. Wat ek vir my kinders gesê het, hoorie, ek is baie benoud oor Sondagse kerk, en ek weet nie wat gaan gebeur nie. En dit maak my bang. En wat ek julle kan ek doen? Wanneer ek my kinders gesê het, weet jy, ek het nou een ding gelees, wat eigenlijk my vreselik benoud maak oor hierdie COVID ding, en ek weet eigenlijk nie wat om te doen nie, en ek is gefrustreerd, nou, of iemand my vandag gebel, en kom ek vertel vir julle wat so stupid goed hulle sê, en ek weet nie, hoe moet ek reageer nie, dit maak my kwaad. Was wonderlike gesprekke gewees, waar hulle eigenlijk my beraad het, maar wat ek toch denk ook vir hulle het waardevolle instrumente gegee het om met hulle eie onzekerhede te hanteer. Ek denk ons luister te min na ons kinders. En dis iets wat ek self agtergekom het in die tyd. Ons wil so in beheer wees baie keer en dat ons nie vir hulle daai geleentheid gee om daai insette te gee nie. En eintlik kom hulle met fantastiese insette voor een dag, en die erkenning, wat hulle eintlik nodig gehad het, wat hulle van hulle vriende afgekry het, dit is een geleentheid waar hulle die erkenning van hulle ouders af kan kry, om te sê, sjoe, ek is beïndruk met hoe jy oor dink, ek is trots op jou, oor die manier waarop jy so 'n situasie hanteer, en dat hulle die geleentheid het om ook deel te wees van hierdie gesprekke, as daar bekommernisse in die huis is, of onzekerhede in die huis is. Ek het toch al een gevoel dat, ek kan nie vir my kind sê, hoe ek kan sien is bevoeterd wat gaan aan, as ek nie bereid is dat hy dit vir my sê nie. En as hy vir my sê, hoe die papa kan sien is bevoeterd wat gaan aan, en ek sê vir hom niks nie, los my uit, dan moet ek nie verwag dat hy anders gaan reageer as ek het vir hom vraag nie. Dan kan ek nie kwaad word as ek vir hom vraag, oor ek sien is bevoeterd, wat gaan aan, en hy sê vir my, niks nie, los my uit. So as ek dit nie modelleer, wanneer ek in die situasie is, dan kan ek nie van hom verwag, eintlik op 'n ander manier op te tree, want theoretisch behoort ek beter coping skills te hê as hulle, en dit beter te kan hanteer. So as, op 'n manier, as ek dit nie kan modelleer nie, dan kan ek dit nie van hulle verwag nie. Ek dink dit was 'n leerproses vir ons almal deur hierdie tyd. Ons is blootgestel aan baie meer emosies in die huishouding as waarin ons gewoond is, omdat ons so lank saam met mekaar by die huis was. En dit is soos vorige Dinsdag ons bespreking wat gesê is, goed wat jy nie agtergekom het jou irriteer nie, is nou groot irritasie in die huis. En tieners veral tel vinnig op dit wat hulle irriteer. En maar dat
dat het een twee richting gesprek kan wees. Goed, ek erken hierdie van my irriteer jou. Dat is zeker goed wat ik niet gaan opbou om te doen nie. Dat is zeker goed wat ik gaan aanhou om te doen. Maar is jij bereid als tiener om ook naar mij te luisteren? Oor wat is zekere irritaties? En afhangende van hoe ons die gesprek aanpak, kan dit een positieve of een negatieve effect hê. Maar hopelijk positief. Ek denk hierdie tyd het spasie geskep om meer gesprekke met ons kinders te hê. En meer eerlijk te wees, nou, om te kan sê, weet jy wat, ons allemaal beleef spanning, so, dit wat jy doen met my nou irriteer, besef ek, ek is meer sensitief, en jy is meer gespanne, so, jy doen dit al nou 120% van gewoonlik, en my kapasiteit is al nou net 70%, waar normaal omstandig, jy gaat my nie pla nie, so dalk is dit 'n tydelike ding, maar om daai geduld te hê om te verstaan dat allemaal van ons is meer geïrriteerd, allemaal van ons is meer gespanne, allemaal van ons draad is baie korter as wat het was. So wees ook bewus dat hierdie is nie normale situasie nie. So moenie oorreageer nie, want dis nogal wat ek gesien het wat op Facebook in die plekke gebeur. Jogges, mense is nou lus vir beklei. En dit kom eintlik omdat ek self kort van draad is, in plaas van net so 'n bietjie terug te staan en te sê, man, kom ek haal net 'n bietjie asem en ek word net eers 'n bietjie rustig. En kom ek kyk maar net eers voor ek nou oorlog maak oor 'n ding. Miskien is my nerve oop. En normaal sê gaan hierdie my nie pla nie, maar nou pla dit my en dalk is dit omdat dit my pla en nie omdat dit noodwendig 'n oorlog werd is nie. Ek dink dit is hoekom ons baie keer eerstens met ons eie emosie moet gaan sit, voordat ons kinders se emosies probeer aanspreek. En dat ons kyk, wat is die wortel van die emosie? Is dit regtig agressie en kwaad wat uitkom? Of is dit onsekerheid wat eintlik onder die tip van die ysberg lê? Wat veroorsaak hierdie emosie by my op hierdie stadium? As ek dink aan kinders, die hoërskoolkinders, ek weet van bittermin kinders wat regtig kon bybly met hulle akademie gedurende hierdie tyd, waar hulle net hulle motivering verloor het langs die pad om voltyds aan te hou en elke dag die 8 ure in te sit wat hulle moet, wat gewoonlik skooltyd en huiswerktyd sou gewees het. En ek praat van kinders wat baie, baie goed presteer. En dan as ons vat ons kinders wat sukkel op skool, hoeveel te meer was dit vir hulle moeilik gewees om by te bly in hierdie tyd en nie 'n onderwyser te hê wat werk verduidelik nie. En nou het ek nog meer gevoelens van onsekerheid. Mama en pa is geïrriteerd want ek het nie my huiswerk, ek sit nie 8 ure agter die boeke soos wat ek by die skool sou en nog huiswerktyd sou doen nie. En nou raak ons aggressief en kwaad, maar ons het ons eie werk waarmee ons nie klaar kry nie. Daar is byvoorbeeld afleggings by sekere maatskappye gewees en nou moet sekere ouers ekstra werk bykry om op te maak vir daardie persone wat nie meer daai gedeelte van die werk doen nie. En dit maak ons kort van draad. So daar is soveel aspekte wat inspeel daarop, maar dat refleksie is vir my belangrik. Dat mens regtig wil gaan sit en kyk, goed, hoekom tree ek op hierdie stadium? Hoekom het ek dalk so opgetree? Ek het dalk onmiddellik van 0 tot rooi gegaan met my emosie. Ja. Hoekom gebeur? Kan ek teruggaan na my kind of na my man of my vrou en gaan sê ek is jammer? Ek het op hierdie stadium dit ervaar en laat ek kan erken dat ek verkeerd was. Ek dink ons moet dit meer met ons kinders ook doen, dat ons ook kan besef ons is verkeerd met tye en laat ons om verskoning vra daarvoor. Sure.
Jy het nou bietjie gepraat oor die laerskoolkinders dat ons baie meer moet luister. Die hoërskoolkinders, wat kan ons my persoonlikheid is nogal om in die toekoms in te lewe en nie te vasstaak in die verlede nie. So die vraag wat my altyd vra is, wat kan ek vandag doen? En nie te veel vasstaak op wat ek gister en eergister verkeerd gedoen het nie. Wat kan ons nou doen vir ons hoërskoolkinders om hierdie ruimte te skep? Een bietjie meer genadig met onszelf en ons kinders te wees en amper op 'n nuwe bladsy te begin. Ek denk, wat die verliese betref, dat ons hulle 'n geleentheid kan gee om daar dit te werk en daar dit te praat. En dan is dit verlede. En dan praat ek van verliese soos vriendskappe, leierskap wat ek nie kan uitleef nie. Ek praat nou glad nie van persoonlike verliese soos iemand in die dood afstaan nie. Want daai tipe verliese wat ons tieners ervaar is iets wat nou in die verlede kan bly. Dis oor en verby, ons gaan niks daaraan kan doen nie. Die Here is vir my belangrik. Hoe leef ek met intensie op hierdie stadium? Wat is redelike hoop? Hoop is baie keer 'n perfectionistische idee wat ek het van alles met reg kom weer eens. Maar redelike hoop is vir my 'n meer realistische hoop wat ons het. Wat kan ek doen op hierdie stadium om dinge beter te maak? Hoe beplan ek van nou af? Goed, ek het planne gehad om universiteit toe te gaan. Dit lyk of my punte dit nou vir 1 jaar in die wiele gaan ry. Wat is plan A, B en C wat ek nou in plek kan sit, want plan A gaan nie meer werk nie. So kom ons gaan 'n bietjie verder. Want dit is nie die einde van die wêreld as 1 jaar uit my lewe nie reg uitwerk nie. Leer hulle om saam te beplan daaraan. Dis nie keuses wat ons vir hulle maak nie. Ja, ons is deel van die gesprek, maar hulle moet net soveel deel wees van daai gesprek om te kan sien wat is realisties en wat is nie. Wat ek amper by jou hoor is ons moet begin gesprekke voer om beheer terug te neem en nie net slagoffers te wees nie. Ja. So ons staan op teen die probleem. Daai probleem kan nie my identiteit oorneem nie. Daai probleem kan nie my hele lewe beïnvloed nie. Beïnvloed dalk 'n gedeelte van my lewe. Maar as ons half 'n sirkel diagram gaan trek en die verskillende aspekte van my lewe as segmente gaan insit, dit werk nogal om dit vir hulle visueel voor te stel. Goed, in my gesin het hierdie nie eintlik 'n invloed nie. In my geloof het dit eintlik my geloof sterker gemaak met my vriendskappe, waardeer ek my vriendskappe nou meer. So wat is beïnvloed my akademie en my toekomsideale ten opsigte van akademie? Dit is wat beïnvloed is byvoorbeeld. En laat ons net 'n bietjie meer realisties daarna kyk en planne dan maak om dit te hanteer. Ek hou van jou woord redelike hoop, nê, om amper realisties te wees en te sê goed, wat sal die res van die jaar, wat kan ek regtig op fokus die res van die jaar, die res van die jaar 'n goeie jaar te maak? Ja. Maar om ook dan, ek hou van die idee van om ook 'n gesprek te voer om ook te sê maar wat is die wins? Nee. Ek het nou reg met my kinders die gesprek gevoer om te sê maar een van die winspunte wat ons nou het, is alles is nou online. So al weet jy nou dalk, gaan jy dalk nou 'n jaar later kan universiteit toe gaan of tegnikon toe gaan of waar ook al. Jou opsies is baie meer, want jy kan nou by enige tyd in die wêreld van jou huis af doen wat jy 6 maande terug nie kon doen nie. Ja. Jy het 'n klomp skills aangeleer om op jou eie online te kan leer wat die huis wat laas jaar matriek was nie het nie. Hoe lyk die nuwe wêreld? Nou ons gaan nie terug na die ou wêreld. Hoe lyk die nuwe wêreld en wat is die geleenthede wat daarin is, né? Ja, wat is die
Ek weet, dis ook hartstikke idee van wat is plan A, wat is plan B, plan C, plan C, wat is plan D. So, as jy nou in matriek is, en jy is nie helemaal seker oor volgende jaar nie, okay, wat keer jou om volgende jaar by 5 verskillende universiteite oor die wêreld elkeen een vak online te doen? En nou kan jy die jaar daarna, kan jy met soveel meer universiteit toe gaan. Nee, daar's dalk meer geleenthede nou wat ons net moet raak sien en dit gaan deur 'n gesprek kom. Ja. Ek hou van wat jy heel in die begin van ons gesprek gesê het is dat ons moet kan gaan kyk wat het ons geleer in hierdie tydperk. Wat het ons, wat 'n persoonlike groei het ons ervaar, maar ook in vaardighede, wat het ons bygeleer. En dat ons nog steeds gaan kyk waarvoor ons dankbaar kan wees elke dag. Ja, ek mag 'n bekommernis hê oor iets. Ek is bekommerd dat ek nie universiteitstoelating nou gaan kry nie. Maar ek is opgewonde oor die ander moontlikhede wat daar kan wees. So daar kan teenstrydige emosies ook wees. Wat heeltemal aanvaarbaar is. Maar ons het soveel geleer in hierdie tyd en dat ons regtig tyd maak vir gesprekke met ons kinders daaroor. Sosiale verhoudingsinteraksie. Vir my voel dit belangrik om ons kinders weer in sosiale groepe te kry en sosiale gesprekke met mense wat hulle portiergroepe is. Ja, ons sien baie kinders het onttrek in hierdie tyd. Heel wat ouers het besluit dat hulle kinders eerder tuiskoolonderrig moet mee aangaan vir die res van die jaar of dalk toe matriek en dat dit implikasies het daarvoor en ek wil daar sê kom ons sê dat ons respek kan hê vir mense se keuses wat hulle gemaak het maar dat ouers in daardie situasie seker maak dat die kinders wel uitkom by sosiale lewe ook. Ons is so gefokus op hierdie jaar en dat die akademie agtergelei het, dat ons nie plek of genoeg plek maak vir sosiale interaksie nie. Want onthou jy moet leer. Dadelik is, toe hulle nou volstoom aan die gang is met skool, is dit toets op toets op toets. En dat daar half gesê is, nee, ons kan nie eintlik kuiertyd hê nie. En toch met hulle gebalanceerde lewe hê. Dit is deel van hulle samestelling, dat hulle so belangrik is. Weet, ek dink ons, een mens is eintlik 'n baie komplekse systeem, ne? En met ons kinders het eintlik baie sosiale, goeie sosiale netwerk nodig en fisiese oefening en fisiese om eintlik optimaal akademies te kan presteer. Ek dink as ons hierdie ander wegvat en net akademie fokus, dan jy is eintlik depressief en jou hormone werk nie lekker nie en jy het nie genoeg endorfine in jou systeem nie, dat het eintlik 'n onregverdige eis is om dan akademies optimaal te presteer. Dit gaan nie gebeur nie en veral met ons tieners gaan dit rebelse gedrag tot gevolg hê. En rebelse gedrag kan verskeie forme aanneem. Dit kan ek onttrek heeltemal van my gesin wees of dit kan aggressie wees wat uitkom en ek sal al die ma en pa se knoppies druk. Ja. Op hierdie stelling. Ja. Dit gaan net uitkom want weer eens is dit daai behoeftes waarin hulle nie kan uiting gee. Op daai stadium nie. Sure. Ek dink tog ook vir ouers is dit belangrik om na hulle eie emosionele welstand eers om te sien. Yeah. Dat as hulle besef hulle gaan deur 'n moeilike tyd en hulle sukkel om hierdie emosies van die kinders te hanteer, gaan gesels met iemand daaroor. Kry iemand objektief buite die gesin en buite die familie. Vriende, ons verval baie keer half in 'n negatiewe gesprek. En o, jylle, my kind het nou weet dit, en o, my kind het dit, of dit is in die land, en dit is in die land. Dan krijg iemand wel ouders, hulle emoties net kan sit, en net kan, op net weer daarna kan kyk. Ja, ek hou van wat jy sê, dat ons moet selfs, dat ons in 'n positiewe ruimte is,
as ouers positiewe gesprekke is. Amper, ek dink ons het dieselfde trauma beleef dat ons huis is ook nie meer 'n veilige plek nie. Dat ons eie huise het nie meer 'n plek geword waarna toe ek kan ontsnap nie, want dit het na my werk geword. Vrydag sluit die skole, dan sit skoolvakansie. Net na die skoolvakansie begin die eksamens vir die hoërskoolkinders. Die uitdaging is groot vir ons as ouers om vir ons kinders te sê, yes, nou het jy 'n week om aantal op jou akademie. Nou het jy 'n week om 10 ure 'n dag aan skoolwerk te spandeer, sodat jy reg is vir die eksamen. Wat ek by jou gehoor het, nou eintlik is dat iewers moet ons in hierdie vakansie ook 'n bietjie ruimte gee om vakansie te hê, om dalk net weer asem te haal. Dalk het ons as ouers nodig om 'n week te hê waar ons nie deur die skool skuldig laat voel word nie. En dalk het ons kinders 'n week of wat nodig om net te kan hulle self wees, by hulle in hulle sosiale groepe te kan kom, om dalk te gaan draf, om dalk net nie op 'n skedule te wees nie. Maak dit sin? Dit maak baie sin. Wel, ek dink ons moet in ag neem dat hulle ook rustyd nodig het. Vooral hierdie tyd van die jaar. As ons as volwassenes na onsself ook kyk, hierdie is gewoonlik 'n tyd waar mense begin moeg raak. Dit is naby die einde van die jaar, wat gewoonlik 'n stresvolle tyd is, want niemand het eintlik verlof gehad of wegkom kans gehad van die huis af vroeër in die jaar nie. Wat ons kinders aan betref, ja, ons kinders lê op verskillende vlakke ten opsigte van hoe goed hulle in hulle akademie presteer of nie. Maar ten spyte daarvan wil ek sê, kom ons wees bewus van die uitdagings wat hulle gehad het deur die jaar. Hulle punte gaan 10 teen 1 nie dieselfde wees as wat dit vorige jare was of eerste kwartaal was nie. En dat ons kan vrede maak daaroor, dat ons nie vir hulle hierdie idee gee, maar jou belangrikheid hang daarvan af vir my. En dat ons wel vir hulle hierdie vakansie 'n rustyd ook gee. Ja. Mense gaan verskil van my oor. Ek persoonlik dink dit moet 'n ruskans wees. Ander ouers gaan dalk sê, goed, eerste 3 dae is werkstyd. Daar sorg jy dat jy op datum is en reg is vir die eksamen, maar dat die laaste gedeelte van die vakansie byvoorbeeld net vakansie is. Ja. Maar hulle het rustyd nodig. Kom ons wees sensitief vir die feit dat dit 'n baie deurmekaar akademiese jaar was. Dat die onderwysdepartemente byvoorbeeld op die laatste minute, ek dink 'n maand terug, miskien minder, aanpassings gemaak het oor wat die eindkwartaal nou eweskielik gaan tel. Dit beïnvloed kinders se punte. Hulle het hierdie idee dat 'n eindeksamen 75% gaan tel en nou tel dit eweskielik 40%. Hoe beïnvloed dit verskillende kinders? Die stadium. En ja, gee vir hulle rustyd. Maandpaal kry ook rus in daai tyd. Ontspan. Dit dit klink my asof wat ek weer hoor is wees sensitief vir jou kind, vir al jou kind se behoeftes. Fisiologiese behoeftes aan rus, aan oefen, sosiale behoeftes, veiligheid. Sodat jou huis 'n veilige plek is. Jou kind moenie voel die huis is die plek waar ek aangeval word en waar ek heeltyd moet keer vir alles nie. Persoonlike waardering, dat my kind moet gewaardeer voel, veral by die huis. En miskien het ons dit ook nodig, miskien is dit wat ons ook nodig het. Om ook vir onsself en ons kinders genade te gee, om te sê, maar weet jy wat, dit was nie 'n normale jaar nie, so ons kan nie dieselfde verwagting hê.
om nou van mijn graad 5 kind te verwag, om die sal als laas jaar, rarig, hoe belangrijk is graad 5 punte? Maar emotionele lessons kan dat baie langer hou, as wat nou 10% minder doen. Om ruimtes te skep, waar ons na mekaar kan luister, kan praat, waar ons kan rolmodelle wees, ook met ons eie vulnerabilities, ook met ons eie worstelinge, waar ons kan be seen, be safe, en be soothed. Ek hou baie van daai. Nou, is my huis 'n plek waar ek gesien word, as Wilhelm, en waar ek veilig is om myself te kan wees, en ook met my frustraties, en waar ons mekaar ook help om saam op hierdie reis te gaan, al is ons nie noodwendig antwoorde nie, maar om so 'n bietjie beheer terug te neem oor hierdie reis, om so 'n bietjie te sê, maar goed, ons erken dat het 'n moeilike jaar is, ons erken die reis op ons was, kom ons bære wat ons kan bære, kom ons vat wat ons kan vat, en kom ons praat oor, maar hoe gaan ons die rest van die jaar, en volgende jaar, een positieve, sinvolle reis maak, gegewe wat ons het, het ek reg gehoor? Jy het heeltemal reg gehoor. En op die ouwe, kom het vir my neer op gesprekke met ons kinders, dat ons hierdie realiteite voor hulle sit, en sê, goed, hoe gaan ons hierdie hanteer? Jy noem nou bijvoorbeeld van graad 5 punte, wat ook nie so goed gaan wees soos die vorige jaar nie, maar daar is bijvoorbeeld kinders wat as ons nie 95% kry nie, dan vergaan my wêreld. En nou gaan ek dit dalk nie kry nie. So, hoe hanteer ons as ouers dit? Wat leer ons vir hulle daar uit? Wat se gesprek kan ons met hulle aanknoop daaroor op die ou einde? Daai druk wat hulle baie keer op hulle self ook sit. Maar ons is die rolmodelle. Ons bly die volwassenes in die verhouding. Ons moet die riglyne daar stel waar binne hulle funksioneer. Dit is deel van die veiligheid in 'n huis. Daar moet nog steeds reëls wees. Of riglyne wees waar binne ek funksioneer. Ja, hulle hou nie altyd daarvan nie, maar dit is 'n veilige plek vir hulle, waarvan hulle bewus raak. Ja, die woord wat my altyd tref is wat jy aan die begin sê oor persoonlike waardering. Nou, weet my kinders dat ek hulle waardeer. Weet my kinders dat die huis is die plek waar die meeste waardeer word. En miskien is dit die eenvoudige doelwit let vir my vir die rest van die jaar, is weet my gesin dat hulle waardeer word. En daar sê hulle, joh, ek is blij om by die huis te wees, want hier word ek waardeer vir wie ek is. En dat ons het sê. Dat ons daar woord uit ons mond uitkry. Ja. Want mens dink baie keer, maar my man of my vrou of my kind weet ek waardeer hulle. Ja. Nie dit. En sê dit oor en oor en oor. Ja. Ja. Moenie net verwag dat dit wat jy doen, dat hulle dit insien as waardering nie. Sê dit vir hulle. Ja. Sjoe, ek hou baie van dit. Sjoe, dankie Vanessa, dit was nou vir my baie sinvolle en uitdagende gesprek. Ek is bly as dit voor die vakansie, want nou kan ek die vakansie bietjie daarop kan fokus. As ons het nou na die vakantie gehad, en as ek nou baie skuldig gevoel het, oor ook die vakantie deurgebring het, so nou gaan my vakantie anders lyk. So ek is bly daaroor, baie, baie dankie daarvoor. Ons love jou en jou gesin, en dankie vir dit wat julle doen, en sterkte vir julle ook op hierdie reis. Laaste woord van jou kant af. Ja, nee, baie dankie dat ek kon deel wees van hierdie gesprek, en soos ek voorheen gesê, dit is 'n uitdagende gesprek, maar ja, as ek kan afsluit, kyk met sagter oë na mekaar en na jouself, en maak seker dat daar 'n grys spys in jou huis is. Grys spys, ek gaan dit nou onthou. Dit gaan nou 'n Wilhelm sê ding word, wat ek by Vanessa gesteel het, wat jy by iemand anders gesteel het. Ek dankie Vanessa. Dankie Wilhelm.
Goed julle, dit was nou ons gesprek van vanavond. Dankie dat julle saam met ons was, dankie dat julle ons gedeel het, geniet die vakantie. Ek hoop julle het 'n wonderlike tyd as gesinne, en ja, baie lief vir julle. Bye bye.